Die goeie hemele weet wat ons besiel het om daai donderse Life 360 op die selfone te sit. Sodat jy nou te alle tye kan sien waar mekaar is. Haal daai ding af. Delete, delete. Net so. Die hele app, maak plek vir Candy Crush. Kry jy nog Candy Ek Crush? weet nie. Maak plek vir dit en speel dit eerder. Want nou sit ek op 'n Sondag aand 11uur en kyk nou waar my kind moet begin ry in die weste van Johannesburg huis toe. En maak seker terwyl ek moet slaap, want môreoggend moet ek vroeg opstaan. Ja, en die vraag is nou, as hy nou weet waar hy is en so aan, as hy nie is waar hy moet wees of dit werk anders as wat jy gedink het dit moet werk, wat doen jy dan? Mevrou, Mevrou, dis die laaste een vir die jaar. Ons het dit gemaak. Ons is hier. Ek weet nie of 'n mens moet lag of huil daaroor nie. Want as jy hier kom, dan begin ek terugdink. Jy weet, dan begin jy nou dink aan 'n jaar wat nou was. Here mevrou. Mens kan nie help om terug te dink nie. Ek moet sê ek is een van daai mense wat op oujaarsaand begin nostalgies raak en in my eie hoekie wil sit. Ek wil nie moerse parties hê nie en dit begin nou al. Dit begin nou al hierdie tyd van die jaar, want dis die laaste, jy weet, maandag van die werkjaar en die laaste Dinsdag en so tel ons die laastes af en dan begin jy nou, jy begin dink oor wat het ek nou eintlik hierdie jaar gedoen en nie gedoen nie. Was dit 'n goeie of 'n slegte jaar? Kan ek begin om net af te blaas? Kan ons net 'n kategorie hê? Wil jy wind uitlaat? Mevrou, daai probleem het ons ook hierdie jaar opgelos. Die maagprobleem. Ja, nee, ons kan dit beter beheer. Nee, genade mevrou. Nee, ek het net 'n paar goed wat ek net wil uit my stelsel uitkry. Kom ons maak skoon. Ja. Maak skoon. Ja. Geel is nie vir die wenner nie. Mevrou, my hele geel babbel het gebars hierdie jaar. Ek weet nie hoekom ek dit geglo het, die wenner dra geel nie, maar ek moes nou op die harde manier leer. Ek kan nou maar die sonstraaltjie wees, dit kan geel wees al die pad, nê. As jy nie gaan wen nie, gaan jy nie wen nie. En toe het jy 'n waar ding gesê. Dit help nie ek trek geel aan op die seremonie nie. Die judges het al 3 maande terug ek moes al 3 maande terug elke dag geel aantrek vir 3 maande lank as ek wou wen. En jy weet mevrou, dis hoekom ek toe nou swart aangetrek het. Nee, jy was baie slim. Maar met goud by. Net vir 'n tikkie hoop. Net vir ingeval. Maar jy weet, dit is so asof jy moet voorbereid wees vir enige gebeurlikheid. Hy kan enige kant toe gaan, afhangend nou van hoe, wie op watter dag gevoel het. Maar ek dink die belangrike les wat mens daaruit moet leer, mevrou, is dat jou waarde lê nie in wat ander mense noodwendig van jou dink nie. Hæ? Is dit 'n teachable moment or Ja, maar what? daai is nie vir my lekker nie. Nee, dit is Ek hou baie nie van dit lekker nie. Dis lekker om te wen. Dit is baie lekker om te wen. Ek haat dit ook om nie te wen nie. Oh, ja. Okay, dit was die een ding. Okay, is dit uit? Dis uit. Ek sal nie weer geel dra nie. Ek sal jou ook nie weer dwing om geel te dra nie. Ek het is probeer, jammer, maar nee. mevrou. Daai hele ding is nou uit my stelsel uit. Volgende jaar dra ons net wat ons wil. Daai tannie met haar braatoppie by die een seremonie gaan vir goud. Ja, Weet jy doen wat? dit. Doen wat jy wil. Dan, nee. Die goeie hemele weet wat ons besiel het om daai donderse Life 360 op die selfone te sit. Sodat jy nou te alle tye kan sien waar mekaar is. Haal daai ding af. Delete, delete. Net so. Die hele app, maak plek vir Candy Crush. Kry jy nog Candy Ek Crush? weet nie. Maak plek vir dit en speel dit eerder. Want nou sit ek op 'n Sondag aand 11uur en kyk nou waar my kind moet begin ry in die weste van Johannesburg huis toe. En maak seker terwyl ek moet slaap, want môreoggend moet ek vroeg opstaan. Ja, en die vraag is nou, as hy nou weet waar hy is en so aan, as hy nie is waar hy moet wees of dit werk anders as wat jy gedink het dit moet werk, wat doen jy dan? Wat doen jy met hierdie Ekstra inligting wat jy nou het tot jou beskikking. Ja. Nee, Jy weet, dit werk nie vir my nie. Vir iemand wat nie wil hê jy moet weet waar hy is nie. Wat nie saamwerk nie. Want ek kan vir hom sê, hy het vir my gelieg toe hy gesê het hy het sy selfoon gecharge, want hy is nie, ek sien, hy's op 30%. So jy kan dit ook sien. Ja, mevrou. Dan kan jy sien wanneer hy stop, hoe vinnig hy ry, wanneer hy te vinnig ry op die highway, wat my toe nou letterlik van die trappe afstuur onder toe buite toe om te gaan asemhaal. Want toe sien ek hy is nou ook in 'n hurry. Hy wil ook vinnig by die huis kom. Nou jaag hy. Nou wil ek nie bel en sê, "Hoekom ry jy so vinnig?" nie, Nee, want jy ek wil. wil nie hê die foon optel nie. Jy wil bel, maar iets sê vir jou jy moenie. Ja, en hierdie wat ek nou hier doen is ongezond. Ja, so nou sit jy nou met hierdie konflik in jou, Net so. met hierdie sal ek nie vir 'n situasie wat eintlik nou nie meer in jou beheer is nie. Nee, En wat nie in jou beheer moet wees moet nie. wees nie. En toe ek nou besluit sit dit af, gaan klim in die bed en slaap. Toe ek net slaap, toe maak Tony se foon ping. Ek sê, "Wat is dit?" Hy sê, "Life 360, Aiden is here." En toe Oh, toe is jy nou so opgewerk, jy kan nie slaap nie. Dis ek soos in, weet jy wat, nee, hierdie gaan nou nie meer werk nie. So ek oorweeg om daai blaadjie om te slaan vir volgende jaar. Kan ek dit net nie meer in my lewe hê So miskien is die les weer eens. Kom ons wees nou proaktief met die lesse wat vir ons gegee word op 'n skinkbord wat ons nie noodwendig wil leer nie. Nee. Dat daar sekere goed wat jy nie moet weet nie. Ja. Wat jy nie weet nie, kan jou nie pla nie. En hoef jy nie saam met jou te dra nie. Dit rym selfs. Kyk daar. So miskien moet ons nie alles weet nie, want ons lewe in 'n era wat jy te veel weet. Almal weet alles en eintlik weet jy niks. Nee, eintlik wil jy dit ook nie weet nie. Jy weet goed wat jy nie eintlik moet Jy het weet nie nie. kapasiteit. Ek het nie kapasiteit En dan vir word dit nie. nou jou realiteit. My Here, hoekom? Hoekom dra jy alles? No news is good news. Kan ons teruggaan soontoe? Kan ons teruggaan na die tye toe waar jou ignorance is bliss? Ja, dis heerlik. Dis wonderlik. Ja. So dit is die ander ene wat ek ook van my af wou kry. Dankie, mevrou. Daai ek gaan nou Voel jy ligter? Ek voel nou baie. Ek weet ek moet dit nog gaan doen. Ek moet dit nog gaan afhaal van die selfoon af. Blaas jy nou al 'n bietjie, as jy nou al halfpad? Maar die feit dat ek nou al vrede gemaak het met die feit dat ek dit moet afhaal, is nou al klaar vir my goeie ding. En dan, weet jy wat is volgende jaar se kleur van die jaar? Ek het gesien. Ek het nie gedink is 'n kleur nie. Is dit 'n kleur? Wit. Is wit 'n kleur? Mevrou, ek dink die mense wat kreatief is, het uit idees uitgegaan. Daar's niks meer oor nie. Dis omdat hulle alles weet die hele tyd. Hulle het al alles probeer, hulle het al alles gesien. Nou gaan hulle terug basics toe. Basics. Ek weet nie of wit mens dit kan klassifiseer as 'n kleur nie. Bongie het in die wêreldbekerfinaal vir die wêreld geleer van die wit kant. Nou is wit 'n kleur van die jaar, Nou is 2 die jaar later. wit kant die blink kant wat bo Daar is. gaan hy nou. Maar jy weet, dit is vir my, ek love it. Ek hou van wit bewys, ek hou van wit dra. Daar's my wit skoene vandag. Ek is goed op wit. Mevrou, maar ek dink miskien is dit om kalmte te bring. Want daar's te veel wat gebeur, daar's te veel geraas. Jy weet, geraas in jou kop, geraas in jou gemoed, geraas in die wêreld. Dinge voel onstuimig. En miskien is wit nou, as ons almal nou, jy weet, al visualiseer in die vrede in. In die kalm. En ons begin Wit duif, met die amptelike mevrou. kleur, die wit. Presies dit. Dit is hoekom ek dink wit is 'n baie goeie kleur as mens dit 'n kleur. Ek dink nie dis 'n kleur nie. Wit is vir my meer van 'n 'n symbool. Gemoedstoestand. Dit is simbolies. Jy's reg. Miskien wil hulle vir ons vir die wêreld sê ons kan nie nog so 'n jaar hê Nee. nie. Ons kan Nee. nie. Ons moet nou brieke aandraai. Wit gaan nou help. Wel, ek wil ek het ek ek meen ek het al so afgeblaas oor goed hierdie jaar dat ek voel ek wil 'n dankie sê. Hi, Hæ? mevrou. Hoe sê mens dankie? Dankie is so klein woordjie. Ai. So Die een ding waarvoor ek wil dankie sê, en dit is nie 'n nuwe ding nie. Dis iets waarvan ons nou al vir jare weet en daaroor gril en ons dink, ag wat. Maar ek wil dankie sê vir Dokter Pap wat die papsmeer uitgedink het. Hoeveel jaar terug? Want ek weet dit is vernoem na die persoon wat dit ontwikkel het. Dit gaan nie oor pap nie, soos wat mense op ander maniere dink nie. Jy So, is nie lus dis om nie daai pap te tipe eet nee. wanneer jy die pap smeer doen Nee, nie. nee. Jy smeer ook nie brood botter niks. op die brood nie. Dit het niks met die stywe pap of Nee, die slap slap pap te doen die nie. krummelpap. Bugger all. Bugger all van pap. So, want ek is een van daai mense wat vir ek weet nie is hoe lank nie dit nie gedoen het nie. En toe ek nou hierdie jaar dink, o, Here, ek beter 'n bietjie gaan check, want jy weet my gynae, ek het nie meer 'n gynae gehad nie en mens hou nie eintlik daarvan. Dis nie Jy iets gaan mos nou nie meer nog pregnant raak nie. Nee, dis mos Jy nou wil nie nie iets weet of jy geboorte kan wat jy gee, dis nou nou klaar. Jy weet half, jy weet wat werk werk, wat nie werk nie werk nie. Jy weet, ons gaan nou maar aan. En toe gaan ek nou maar. En as ek nie het nie, mevrou, kon ek iets baie leliks oorgekom het in volgende jaar. So, Sonder dat jy dit geweet het. Sonder dat dit die silent killer waarvan ons weet. Ons sê dit. Ons is in media, ons weet van servikale kanker is die grootste, wat sal 'n mens sê, moordenaar van vrouens in die wêreld, in Suid-Afrika ook. En ek was amper daar. Dankie, Dokter Pap. En kan ek net ook dankie sê dat dit is die eerste keer wat ek vroue ginekoloog gehad het. Weet jy hoe lekker is dit vir my? Regtig? Dit is 'n ander ondervinding. Gewonder Jy oor weet, dit. dit was nou nog altyd vir my een van daai goed wat jy afsit. Jy wil nie eintlik gaan nie. Dit is nie lekker nie en dit is nie, nee. As jy dit klaar gedoen het, voel jy of jy gediens is. Dit is fantasties. Jy voel asof jy nou net die maraton gewen het. Maar jy sien op daarna, want dit is nie lekker nie. Vir geen mens nie. En ek het nog nooit vroue ginekoloog gehad nie. Jy weet, toe ek my operasie gehad het en ek lê in daai operasie, nou gaan hulle my, jy weet, nou gaan ek slaap. Tel terug. Weet jy wat sien ek om my? My ginekoloog hou my hand vas terwyl die narkotiseer, wat 'n vrou is, tel en almal in daai teater is vrouens. Ek was omring deur susters. Weet jy wat se verskil het dit gemaak? En ek sê nie daar's nie plek vir mans nie. Dis glad nie wat ek sê nie. Maar vir my persoonlik, ek het nog nooit so ondervinding gehad nie. En dit was vir my amazing. So ek sê dankie daarvoor, want dit is my groot dankie vir die jaar. Ja. Ten spyte van al daai vorms wat jy ingevul het. Ja, kyk, Jy nee. vergeet dit heeltemal, want kyk daar. Die dankie en u is mos altyd net, dit is dieselfde coin. So, Dit is selfe WhatsApp groepie, mevrou. Ja, dit is dieselfde, dit is twee kante van dieselfde munt. Jy weet, daai. En nou moet ek ook sê, nadat ek so gal gebraak het en alles, alles het toe nou eintlik baie goed afgeloop en so voorts, maar ek wil afblaas oor mense wat veroorsaak dat dit so moeilik is om 'n mediese fonds te hê deesdae. Want dit is almal wat skelm, geldgierig, net pateties en incompetent en dan op die ou einde sit almal met die gebakte pere. En dit wil ek sommer nou maar, jy weet, Gooi hom wyd wyd, mevrou. gooi vir Gooi daai elke net. flippin faset van die lewe. Dat 'n mens altyd almal betaal as een mens korrup is, as een mens nie hulle werk doen nie, as een mens 'n skelm is. Dan's die res van ons wat so Almal wetsgehoorsaam is. Dit maak my so En ons moerig. doen alles so mooi, mevrou. Sit ons met die gebakte vorms. Met van wetsgehoorig, wat het jy gesê? Wetsgehoorsaam. Wetsgehoorsaam, Gaan, ja, mevrou, dis die wat is woord. daar Dis die nog? woord. Wetsgehoorsaamheid. Mevrou, ek het my kar se lisensieskyfie gaan hernie. Mooi so, mevrou. Terselfdertyd toe ek nou die vir die eerste keer in 'n baie lang, ek weet nie of ek dit al ooit gekry het nie, wat ek 'n notification kry, jy moet nou jou Ja, die dit is amper Inatus. tyd. Dis amper tyd vir jou om 'n nuwe lisensie te kry. 'n Skyfie te kry vir jou kar. Toe begin ek nou ook hierdie notificationkies kry van ek het 'n fine wat ek moet betaal. Het jy ook die boetes goed gekry? Ek het 'n Hierdie boete en daai boete en dan terselfdertyd is daar waarskuwings oral. Jy weet, want ons weet mos nou alles op sosiale media, oral oor 'n moerse scam met, jy Traffic weet, fines. met boetes en so en so en so. Nou ignoreer ek dit. Want nou sê ek vir myself in my verskriklike slim logika dat wanneer dit tyd raak vir jou om jou lisensieskyfie te hernie en jy kry daai tipe van kennisgewing, dan weer die scamsters om nou vir jou die fines dinge te stuur. Maar hoekom kry jy dit nou ewe Hoekom? skielik? Hoekom? Hoekom het ek nie geweet van hierdie fine toe hy gepleeg is nie? Hoekom weet ek nou van hom dat dit nou een of ander aanmaning is? Maar nou ja, toe gaan ek vat vir die papiertjies in. Ek kry selfs 'n freaking ding by my hek. 'n Papiertjie, ek moet ietsie gaan oplaai by die poskantoor wat ek nie geweet het bestaan nie, maar daar is hy. Haai. So toe gaan ek nou sommer soen toe, twee vlieë een klap, en toe sou ek nou sien, mevrou, dat ek twee uitstaande boetes het. Toe is dit Een nie 'n van scam nie. Februarie af en een van, ek dink, Maart of Mei. En albei van hulle is nou nie meer die oorspronklike bedrag Mevrou, nie. dit is nou al maande. Dit is maande. Toe dit gebeur het, toe die kamera van my 'n foto geneem het op die stelsel, het hulle my nie dit laat weet nie. Maar nou het hulle my dit laat weet amper 6, 8 maande later, Nou betaal wat dit jy. jou nou dubbel kos as wat dit jou toe sou gekos het. Ja, want toe kon ek jy weet ek het te afslag vinnig kry. gery. Okay. Ek weet. Maar die punt is, as ek geweet het, het ek dit lankal betaal. Toe, mevrou, kos my lisensieskyfie Met die twee boetes. 3 keer wat hy behoort te kos. Nee. Ja. En ek is oortuig daarvan, dit is aspris. Dit is aspris wat dit so gebeur. So baie dankie vir die bliksems wat dit nou uitgedink het, want van nou af gaan ek elke maand kyk wat staan op my profiel van my So of kan jy ek ingaan op daai en Jy dan kan jy gaan kan. kyk. Jy kan, jy sit jou kar se registrasienommer of ek dink jy kan seker jou ID-nommer of wat ook al, want dis mos die goed wat jy invul vir jou kar se lisensieskyfie. Ja, en dan wys dit daar of jy boetes Dan het. kan jy sien of jy uitstaande boetes teen jou naam het. Mevrou, dankie vir daai een. So Want ek eenmal vir 'n jou maand, dankie mevrou, sê. eenmal 'n maand wanneer jy jou maandelikse betalings doen of wat ook al, sit 'n knoop in jou oor en gaan kyk. Want daai R250 boete Ja, ek kan wat jy nie imagine. geweet het jy het nie. Want jy het gedink dis 'n 100 sone toe ry jy weet, en dit maar dis 80 of wat ook Maar al. jy wag nou vir die boete. Maar jy wag nou maar. Gaan kyk maar. Want dan gaan daai R250 boete jou R250 kos. Nie 750 8 maande later wanneer jy jou lisensie wil uitneem nie. Dankie, mevrou. Kan ek Dis- vir jou dankie sê vir daai een? Ek gaan dit op my kalender sit op my foon. Op dieselfde dag as betaal Tshwane. Daar. Dit sal my administratiewe dag wees. As jy gaan kyk wat is jou Tshwane rekening, gaan kyk sommer wat is jou Natus rekening. Gaan kyk sommer dit. Ja, doen dit sommer En wanneer alles. jy nou jou waterlesing neem en insit. Is daar. Want al daai goed is nou op die kalender. Want die goeie hemele weet. Want mens vergeet die goed. As jy die waterlesing nie self doen nie, dan weet jy nie wat jy nie kry nie, en as jy 'n dag te laat betaal op die middel van die maand, dan kry, nee, ek kan nie, okay, goed, ons sal dit doen. Ek het ook 'n kar verwante dankie. Ek was in Junie, Julie iewers, het ek in Johannesburg gery, in 'n deel van Johannesburg wat ek glad nie ken nie. En hulle het daar gebou en ek het 'n naald Spyker. spyker gestryk in my een band, my agterband. En ek ry na die vergadering toe en ek weet dit nie en ons het die vergadering en gelukkig toe ons uitkom, dit was natuurlik 'n koue dag in Johannesburg en ek het nog 'n baadjie in die boot gehad wat ek wou aantrek. Kom uit, toe ek die boot oopmaak en ek kyk, toe sien ek my kar staan half skeef, toe is die linker agterband op die rim toe plat. Mevrou, daar's niks. Jy kan vir hom nie Hy opblaas het nie. afgeblaas. Hy het klaar. Trek ek my baadjie aan. Nou moet ek uitfigure waarheen moet ek nou ry om die band te gaan verander of sodat hulle net kyk of dit 'n spyk of wat gaan hier aan. Nou weet ek nog nie wat aangaan nie. Klim in die kar, ek sien daar's 'n garage down the hill. Ek moet nou net stadig met die heuwel afry. Nou is ek die een wat 30 km/h. Want jy kan mos nou nie. Hy's nou flat, hy's op die rim. Kom by die garage, ek sê, kyk hier. Die ou sê vir my, "You've come to the right place. We've got very good puncture kits." Nou, ek het nog altyd aangeneem. Elke volstasie het daai dingetjie. Daai stelletjie om 'n net gat mee te kan spyker- regmaak. Ja, ek het nie een in my kar nie. Ek moet dit miskien ook doen. Soos toe ons kinders was en jy het op fiets gehad en jy het patch and solution Net so. gehad. Net so, vir 'n mevrou. fiets. Net so. Toe het hulle my kar daar op, hulle spuit die seep, kan sien daar's twee plekke waar Twee. So hulle het gebou in daai plek en ek het obviously twee spykers gestrap. Een was 'n grootte. Trek die spyker uit, maak hom reg, die volgende ene maak hom reg, spuit hom weer met bietjie seepwater, blaas, kyk of daar nog lug uitkom. Alles dit vir R100. En jy het net om die draai. Jy hoef nie kilometers te gery het so nie. So as ek iewers anders was en daar was 'n garage wat nie hierdie kit gehad het nie, Wat het jy dan Dan moes gedoen? hulle nou my biscuitwiel opsit Ja, och. en nou moet jy aan iewers anders gaan stop of jy moet nou hoop dit is iets anders wat fout is met die band. Ek het nie besef dat volstasies het nie almal hierdie goed nie. Dit was 10 minute. Toe Fantasties. Pomp hulle my band, daar gat ek. So dankie vir volstasies wat dit het. Mevrou, Ek sit hier in neus, laat hy uitkom. Neus 'n kriewel. Laat hy uitkom. Daar's hy. Dankie vir hoestroop. Ons was al twee hierdie jaar Ek op hou nie hoestroop. van hoestroop nog steeds nie, mevrou. Dit maak my sleg voel. Ek weet nie, mevrou. Ek het Dit maak my bewerig en ek kan daai smaak nie hanteer nie. Maar toe ek dit moes drink, toe drink ek dit en dit het gehelp, maar ek is nog steeds nie lief vir dit nie. As ek nou daaraan dink, dan kry ek sommer so dik gevoel in my kiewe. Mevrou, maar hierdie jaar, as ons nou dink aan die nabetragting van die jaar, as ons nou terugkyk en jy weet die goedjies, ons het gepraat van, jy weet, die dinge wat jy wil bereik het, die planne wat jy gemaak het en die feit dat ek meen ek het nie nuwejaarsvoornemens nie. Ek sê dit vir myself. Miskien moet ek ophou met dit, want ek dink ek het tog voornemens. Maar mense het half goedjies wat jy wil amper half, ek werk goed met 'n tema of 'n ding waartoe jy werk of wat ook al. Hierdie jaar waarin ons nou sit, tot en met die einde van Januarie, begin Februarie. As jy na die Chinese kalender kyk, is hierdie die jaar van die slang. Dis wat dit was. Die 2025. Hy het gekom en vir ons gepik, mevrou, soos 'n slang in die nag in die gras het hy gekom. Ek het nie hierdie Adder. goed gesien nie. Dit maak sin. Dit maak sin. So Dit was 'n horrible dier. Hierdie was die jaar van die slang, mevrou, en ja, soos wat jy nou sê, dit was nie 'n gemaklike jaar nie. En dit was nie die slegste jaar van my lewe nie, maar dit was nie 'n gemaklike jaar Dis nie. asof jy moes fyn trap in die lang gras. Die hele tyd. Jy om die slang te mis. Anders pik hy vir jou. Dis die Nee? waarheid. Maar ook wat die jaar van die slang doen, is dit gaan oor daai vervelling, daai vel wat hy afskud om 'n nuwe vel te vorm. So ons is nou, soos wat ons hier sit, is ons nou besig om te shed. Die laaste van dit. Dit is nou die laaste van dit. So al daai voorbereiding, mens moet dit sien as 'n voorbereiding vir volgende jaar 2026 wat die jaar van die perd is. So die jaar van die perd gaan oor beweging en vooruitgang. Galop. Jy flip en galop in 2026 in en hierdie was die voorbereiding sodat jy reg is om te galop. En nou sê ek vir jou, mevrou, dit is hoekom volgende jaar se kleur wit is, want dit is 'n wit perd. 'n Unicorn. 'n Unicorn perd. Oh, Met mevrou, 'n moerse wat sê horing. jy nou? Ja, dis 'n spierwit unicorn vir ons vir volgende jaar. So ek weet nie hoe ek is nie bygelowig in whatever. Maar mens, ons weet mos, ons het mos nou reeds vasgestel, ons weet meer as wat ons behoort te. En ek weet al hierdie goed, want dit kom na my rigting toe. En nou voel ek ek moet dit deel, want dit maak vir my sin. Maar hierdie jaar was vol slange. Die wêreld was vol goed wat wou pik. En As jy misraak. terugkyk na dit, dan sien jy hoe dit so gesit het. Snake Net eyes. so. Net so, mevrou. Van hulle het gekonstrikt. Was body constrictors. Anacondas. Hulle het vir jou onder die water ingetrek. Hulle het vir jou genuil en hulle het vir jou en jy het hulle nie gesien kom nie. Party kon jy sien, party kon jy net nie sien kom nie. Hulle was net daar. Hulle was net daar. Onthou jy, in die 80's het ons daai posters gehad van unicorns. Hoekom het ons unicorn posters gehad? Daar was 'n tyd in ons lewens. Was dit met My Little Pony? Want daar was ook so sulke My Little Pony was mos klomp sulke mooi ponytjies en dan was daar sulke ja, met die haartjies en so aan en dit was reënboë en hartjies en alles wat mooi is. Ek het 'n My Little Pony wat kom volgende jaar, mevrou, 'n wit perd, 'n unicorn perd. Dis nou goeie nuus. Dankie vir daai een. So neem dit met jou dat dit is soos om hard te oefen sodat jy vinnig kan hardloop. Volgende jaar is die sprint. Hierdie jaar was die oefen. Al om die baan, al om die baan, al om die baan. Hierdie jaar was die maak die deeg aan. Volgende jaar is bak die koekies Mevrou, en geniet hulle. from your lips. Dankie vir nog 'n jaar. Dit was fantasties, mevrou. Baie dankie vir jou en ek moet sê dankie vir almal wat vir ons boodskapies stuur en wat vir ons ons het nou nogal hierdie jaar mense gehad wat nou nogal uitgereik het en so aan wat baie entertaining was. So dit was baie lekker. Ja, dit was baie lekker. Baie dankie, mevrou. Dit was 'n goeie jaar. Dit was lekker. Cheers op 2025. Die cherry op die koek. Ah, bye. Bye. Jacaranda FM.